Tiga se leeravontuur. Hallo, ek is Tiga, die pink leeu. Ek is se ver langs se neef van daardie ou pink luiperd. Maar ek is van wol gemaak, breiwol. Kyk net na my neus. Dis 'n swart stekelrige wolneus. Dit lyk skoon na 'n ou mussie se tosseltjie. Maar vandag is ek verveeld. Wat kan ek tog doen? Ek sit en ek wag. Buite is dit koud. Die wind suis om die hoeke van die huis. Ek waag dit nie om my toon by die deur uit te sit nie. Kan ek bal skop? Nee. Bons? Gewis nie. TV kyk? Dis nie vir my nie. Maar wat dan tog? Huh? Wat was dit? Ah, daar tref dit my nou. Dis sommer 'n blinkplan. Ek voel nou skoon verlig. Kom saam, kom kyk. Hallo, is julle gereed? Is julle al nuuskierig? Wil julle weet wat ek vir julle gaan wys? Wel, dis nie buite nie. O nee, dis ergens in die huis. 'n Leer van hout, sommer so 'n dubbel gevoude een. Waar staan dit? Nêrens. Dit skuif sommer uit die tak uit. Is julle nog daar? Kom saam. Trappie vir trappie gee ek my treetjies met my sagte pootjies. Ek klim net kan die deur verby. Die leer is verlig. Klim tot ergens hoër op in die huis. Ek klim so, hang om tot bo te kom. Waarheen gaan ek? Hallo, waar dink jy gaan ek heen? O jeetjies. Maar eers hoogtevrees, hoor ek klim, of engtevrees vir hoe nou die spasie daarbo is. Iets laat my nou eers asem skep. Aha, hier is die deur met 'n knip. Kan ek dit oopkry? Jep. Tada! Welkom in die solder. Hier, daar is spinnekop en daar val 'n stofwolk op my neer. Grieta, maar dis koud hierbo. Nee, wag, ek kan nie met my ou onderbaadjie daarop gaan nie. Selfs al wou ek. Laat ek eers my voorrade gaan haal. Die huismense slaap al. Ek sal met my flits in die donker moet rondsoek. Maar waarna soek ek nou weer? Ek het 'n sneeu. pak aan teen die koue daarbo. Ek is sommer gekamoufleer ook. En nou kort ek my stofsuier wat van Afrika afkom, want net Afrika suiers kan die solder se stof opzuig. En nou is ek gereed vir aksie. Solder stofsuig aksie. Werk, werk, werk. Ek hou van werk, werk, werk. Dididum dum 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 dum. Dididum dum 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 dum. Hier gaan ek weer. Maar o Grieta, ek moes daardie sneeupak maar los. Ek sou eensklaps van die leer aftuimel met daardie ruimtepak. Brrr. Hier gaan ek. Kyk net die driehoekige dak en dankie tog vir daardie lig. Wat vind ons hierbo? 'n TV-boks, ou speelgoed, gebruikte verpakkingsmateriaal. Dis omtrent 'n stoorkamer. Joef, maar die stof. Laat ek dadelik aan die werk spring. Hier gaan ek stofsuig heen en weer. Trap versigtig, anders trap ek 'n gat deur die dak. Oei. Nee, wag, wat is dit? Daarbo, links, daai blou. Is daar dan 'n bed? Daar by die blou op linkerkant. Slaap die uil hier of dalk die muis? Ek is 'n spinnekop met 'n rooi en blou oog. O nee, Grieta, da. Poeg, lam geskrik. En toe woerts is ek af. Ek is gevries na ek in daardie dak was en oortrek van die stof. Laat ek nou eers 'n teetjie drink om warm te word. En dit in my sneeupak. Hoi, hallo. Weet jy toe nou wat? Nou dat ek daaroor dink. Daardie twee oog spinnekop of bed vir 'n uil daarbo in die dak was toe al die tyd net pappa in die dak met sy koplampie. Hier kom hy nou net afgeklim by die leer. Kan jy nou meer? Ek sal maar weer volgende keer in die solder moet gaan loer.